Goed, ons is bij deel nummer 21 en ons is bij hoofdstuk nummer 20, namelijk, en dit is nou hierdie groot hoofdstuk, wat, en dit is namelijk die 1000 jaar vrederijk. Nou geliefdes, dat ons kan ure en ure gesels oor wat het niet is nie. Ek het, kan nie vir jy sê hoeveel lesings ek al in my lewe al gesien het en selfs bygewoon het en goed wat, baie nou verklaar word, of probeer nou gesê word van wat is die 1000-jarige vrederyk. En dan word dan nou gesê, ja maar ons gaan nou, elkeen gaan nou op hierdie sterre, op grond van jou hoeveelheid werke of goeie werke gedoen, gaan jy nou oor soveel sterre en planete regeer en alles. En ek kan ek nooit daarmee vereenselwig nie. Geliefdes, die 1000-jaar vrederyk, wil ek eerstens begin om te sê, die getal 1000 in die Bybel symboliseer 'n dag. Dis geen wonder, die skrif sê dat voor die Here is 1000 jaar soos 'n dag en 'n dag soos 1000 jaar nie. Goed, die getal 1000 symboliseer 'n dag. Goed, die vrederyk, die 1000 jaar vrederyk is nie iets wat nog gaan gebeur nie. Daai dag is Jesus. Goed, daai dag is Jesus. Nou kom ek verduidelik, gee eers gou vir 'n paar sedelskrifte wat ek vertrou dat u dit op die eie loop lees. En dit is onder andere Johannes 14:27 waar Jesus gesê het, "My vrede gee ek aan julle." Onthou, elke keer na die opstanding het Jesus as hy verskyn aan sy disippels het hy hierdie woorde gesê, "Shalom." Vrede, daai vrede wat ek vir julle die hele tyd van gepraat het, my vrede wat die wêreld nie van julle kan wegneem nie, gee ek aan julle. In Johannes 17 vers 15 bid Jesus vir ons en hy sê, Vader, ek bid nie dat u hulle uit die wêreld sal wegneem nie, maar dat u hulle van die bose sal bewaar. Lukas 2 vers 14 en geliefdes is maar paar versies wat ek vir jy gee, daar is so baie verse rondom dit, maar die wyse manne uit die ooste kom en die geleerdes in die skrif kom en die kenners uit die ou tyd kom en die wat verlig was kom en hulle kyk na Jesus, hulle kyk na Jesus, ek sê weer, hulle kyk na Jesus en hulle sê al hierdie gedeeltes in die Ou Testament wat geprofeteer is aangaande die vrederyk. Die vrederyk, namelijk onder andere Jesaja 35, Jesaja 57, Jesaja 54, Jesaja 61, 62, Jesaja 66. En hoeveel moet ons nie nog opnoem nie, en alles gaan oor hierdie vrederyk. Jesaja 49, spesifiek vers 9, wat juist verwys na dat ons in daardie vrederyk sal wees wanneer ons in Christus kom. En nou kom hierdie geleerdes en hulle kyk na Jesus en hulle sê, nou het dit gekom. Nou het dit gekom. Inteendeel hulle sê, vrede op aarde en in die mens 'n welbehaag. Goed, nou dit is wat het beteken. Goed, dit is nie iets wat ons buiten die skrif hoef te gaan soek nie. Dit is reeds, nou ouwens, in Jesaja 61, nou kom ons verduidelik gou vir u die jubeljaar. Die jubeljaar was, ek glo, u ken allemaal dit, die jubeljaar was gebruik in die Ou Testament wat God ingestel het, namelijk elke 50ste jaar het die tromdeure, dan het iemand op 'n trompet geblaas en as hulle die trompet gehoor het, het allemaal die slawe, het hulle grawe neergegooi en hulle is vry. Die tromdeure is oopgesluit, as jy iemand geld geskuld het, is dit afgeskryf, dit was 'n geweldige groot amnestie gewees, met ander woorde die jubeljaar. En dit staan onder andere in Jesaja 61 en Jesus kom in Lukas 4 vers 18 en 19. En dit is super, super belangrik om dit te verstaan, ouwens. In Lukas 4 vers 18 en 19 kom Jesus en hy sit in die tempel en hy vat die boekrol en hy open die skrif in Jesaja 61 in die Ou Testament en hy lees en hy sê die gees van die Here is op my, hy quoteer dit. Omdat hy my gesalf het, ensovoorts, ensovoorts, en dan sê hy om die jubeljaar aan te kondig. Goed, en toe sê hy in vers 19, hy sê vir die ouwens, verwysende na homself, hy sê vandag is hierdie skrif
in julle oë vervul. Vandaag is hierdie skrif in julle oë vervul. Jesus sê, ek is die dag. Hierdie jubeljaar is nou nie meer in Jesus naam. Hierdie jubeljaar is nou nie meer een tydvak nie. Dis nie meer een tydvak nie, dis een persoon. Dis een persoon. Ek is die dag. Kom ons lees gauw Psalm 118. 118 vers 22 tot 26. En dis nou maar ook een vers, en hy sê, die steen wat die bouwers verwerp het, wie is die steen wat die bouwers, wat die jode verwerp het? Jesus. Goed, het een hoeksteen geword. Dit, asof dit neuter, onsydig is, maar die dit is een persoon. Jesus is nou in die Nieuwe Testament, onthou dier die bril van die Nieuwe Testament, is Jesus nou, dis nie meer een dit nie, hierdie dag is nie meer een dit nie, dis een hy. Nou goed, lees daar, verander aan, met andere woorde, dier die bril van die Nieuwe Testament, die steen is nou een hy, die steen. Die dit het van die Here gekom en dit of hy is wonderbaar in ons oë. En nou die liedjie wat ons lief is om te sing, this is the day that the Lord has made, hier staan dit. Dit is die dag wat die Here gemaakt het. Met andere woorde, hy is die dag wat die Here gemaakt het. Dat ons daaroor juig en bly wees. Ach Here, toch die heil. Okay, dan gaan hy aan en hy sê, geseend is hy wat kom in die naam van die Here. Ons seën julle uit die huis van die Here. En daai geseend is hy wat kom in die naam van die Here is dieselfde woorde in Lukas 14 wat verwys het na vrede op aarde en in God en in die mensdom en welbeha. Geseend is hy wat kom in die naam van die Here. So geliefdes, die duisendjarige vrederyk is Jesus. En dan kom ons lees vers 5, Openbaring 20 vers 5. Hy sê daar so, en die ander dode het nie herlewe totdat die 1000 jaar volëindig is nie. Dit is die eerste opstanding. So die eerste opstanding weet ons mos in Matteus 27 vers 52 en 53, toe die opstanding, toe Jesus opstaan, was daar baie gelowiges wat ontslaap het, wat in hom ons opgestaan het. Goed, 1 Thessalonisense 4, die geliefde wat geliefde skrif wat so baie gebruik word aangaande die wederkoms, en in vers 15 sê hy dat allemaal ontslaap is. Hy sê hulle sal nie wakker word. Geliefdes, wat ek in die vorige lesings gesê, en dit is dat niemand is op hierdie oomblik aan tyd gewys al in die hemel nie, want allemaal slaap nog. Die oupa en oupa groeikie en Moses en Jakobus en Paulus en allemaal, hulle slaap. Jesus het gesê, Lazarus is nie dood nie, hy slaap nie. Soos ek laatst verduidelik het, dit is soos 'n narkose. Hy sê, totdat ons allemaal in een oomblik, wanneer die wederkomst van die Here Jesus plaasvind, sal ons allemaal in een oomblik by God wees. Goed. So dit is... ek hoop dit maak sin, en dan sê hy net, wil ek net afsluit, hierdie laaste gedeelte sê hy, en die Satan word losgemaak en vir altyd oorwin. En dan klink het asof daar nou eers weer een vreselike battle gaan wees van die Gog en die Magog, dat ek net gauw sê, Magog beteken die area waar die bose regeer. En Gog, met ander woorde, dit is die heerser, dit is sy grondgebied, met ander woorde, dit is a clash, tussen lig en duisternis. Goed, een clash tussen lig en duisternis. En dan klink dit of hierdie bose uitgaan om die wêreld te verlei. En dan sê hy hier so in vers 9, en hy het van oral gekom om die heiliges te verlei, en al wat hy dan sê, hy maak nergens melding van 'n oorlog nie. Dit staan nie eers daar nie. Hy sê dit nie volgende oomblik, is dit, ouwens, asof dit net so in die niet verdooi, as ek net sê, en vuur van God het in die hemel neergedaal, en hulle verslind. Hulle kom met 'n geweldige aanslag om 'n oorlog in die finale tyd, in die laaste dag, teen die kerk of teen die heiliges, om hulle te verlei. En dan die volgende, ek sien jy net, en die vuur van God het hulle verslind. En die volgende oomblik is die duivel in die poel van vuur gewerp. Goed, en dan kom die laaste oordeel.
Ek vertrou dat hierdie vandag vir u lig gee op die 1000 jaar vrede. Seën vir u in Jesus naam.